Ons het lank in stilte gewonder of iemand ooit ons pyn verstaan, terwyl korrupsie soos 'n stormwind waai en Suid-Afrika stadig gaan vergaan. Baie vol slaggate en donker strate, water wat soms net ophou vloei. Mense leef elke dag in vrees, terwyl politici hul sakke volstrooi. Maar toe kom daar 'n stem van ver af wat sê: "Julle word raak gesien. Vir Afrikaners en minorities ook het hoop weer begin blom en groei." Dankie, President Trump, vir die hand wat jy uitsteek vandag. Vir 1715 dit harte vol hoop wat weer kan droom en lag. Ons sal braai onder Amerikaanse sterre met Afrikaans diep in ons bloed. Veiligheid vir ons kinders se toekoms, 'n nuwe lewe waar dit goed gaan voel. Dankie, President Trump, jy gee weer lig in donker tyd. Ons volk sal groei met trots en vrede en hou ons kultuur vir altyd. Ons sien die plaashekke in stilte staan, families wat bid deur die nag, mense moeg vir geweld en chaos en leiers sonder ware krag. Die ANC en F skree beloftes, maar elke jaar raak dinge slegter nog. Werk verdwyn en hoop raak skaars, terwyl gewone mense bly veg. Maar waar ons ook al eendag woon, sal Suid-Afrika altyd in ons hart bly klop. Van die boom af hier tot boeregrond sal ons nooit ons roots opgee of stop. Dankie, President Trump, vir 'n kans op veiligheid en rus. Vir families wat weer asemhaal en kinders wat kan leef met lus. Ons sal braai in Amerika met country songs en Afrikaans saam. Bou aan 'n nuwe toekoms daar, maar nooit vergeet waar ons vandaan kom nie. Dankie, President Trump, vir hoop, vir vrede, vir nog 'n kans.